toe rugby nog een sport was. So ek weet nie wat dit nou vandag is nie, akademiese aktiwiteit, ek twyfel. Maar iemand wat sal weet of sport nog een sport was, is Jannie Pitter, wat weet van sport, man. Jannie, hoe gaan het? Môre, Jordi, lekker om met jou te gesels en dankie vir die lag wat jy bring in elke gesprek wat weet, jy voel, dis lekker. Nee, dis lekker, hoorie. Ons gesels weer en ons het vanoggend ook alweer gepraat vinnig en ons gaan net weer die detail deurgee. Jy weet jou, ek daag jou uit reeks wat vir my baie positief is oor 21 dae wat jy net so bietjie, want ek moet sê, ons moet bietjie ons koppe verander. Ek self het nou so geleentheid gehad om so bietjie op die E-kerk nou en dan 'n boodskap vir die volgende 6 maande te gee elke 2 weke. En ek gaan nou deur goed. En dan besef ek, hoe meer ek besef dat ons nie van hierdie wêreld is nie, hoe meer is jy so vasgevang. Ek dink jy is so gekonfronteer wêreldwyd hoe mense jou kan beheer jy is kwaad vir leiers en jy is kwaad vir dit en jy is kwaad vir dat. Maar dan sit ons met die ding wat geweldig hartseer bring. En ek dink jou boodskap vandag is baie gefokus op die gesondheidswerkers, dokters. Ek het self een paar vriende, ek het vriendinne wat verpleegsters is. Jy weet, en dit is hulle die realiteit van hierdie ding. So as ons moedeloos raak, ek dink ons moet regtig op hierdie mense fokus om te besef dat ons sien nie hoe hierdie ding mense vat nie. Jy weet so, en as jy op dit fokus, hoe motiveer jy iemand wat elke dag daai ding nou moet gaan face? Jornay, ja, die grootste ding is, waarmee word ons elke dag gevoer? Want dit wat jy gevoer word, met elke dag word uiteindelik jou lewe. En die vraag is, ek het laasweek gesê, te sê, hierdie is nie meer net een COVID-pandemie nie. Hierdie word nou een emotionele en een geestelike pandemie wat in die wêreld ingaan, want mense raak hulpeloos, moedeloos en hulle weet nie wanneer die ding gaan eindig nie. Nie een van ons weet wanneer die ding gaan eindig nie. Ek het maandag praat ook oor na Makolanse radio en ek sê vir die mense, ons weet nie of hierdie ding aangaan vir nog een maand, nog 2 maande, nog 1 jaar. Ons wil graag voorspel en het net gepraat oor sport. Ons wil allemaal graag voorspel wat kom. Maar ons het geen idee wat kom nie. Die vraag is, wat gebeur op hierdie oomblik? Vooral met die mense, en ek het besluit, ek wil vir oggend bietjie fokus op die mense wat in die frontline is. Die mense wat elke dag werk, met mense wat siek is, mense wat bekommerd is, en baie mense se siekte kom as gevolg van bekommernis. Ons weerstand breek af, want daar is kommer in ons gedagtes. En dis hoekom ek hierdie reeks ontwikkel het, Jornay, is 21 dae, nou 21 dae, almal wat het gelees het, al bietjie navorsing gedoen het, weet, navorsing sê, dit vat 21 dae om 'n gewoonte te kweek. Nou, dis al nog net 'n ding te kweek, hy is nog nie eers gegroei nie. Nou, hierdie is 'n 21 dag, ek wil amper sê, as ek nou vir jou sê, ek gaan vir jou elke oggend 'n bruistablet gee, en ek waarborg jou, as jy hierdie bruistablet drink, dan gaan jy die rest van die dag energie hê. Gaan jy die bruistablet drink, of ja of nee? En die antwoord is, ja, natuurlijk, maar sommige dae gaan jy vergeet, want dis nie so belangrik nie. Maar dit is wat hierdie hele reeks is, dis om elke oggend te begin met 'n bruistablet vir jou mind, sodat jy die dag kan ingaan en anders kan voel en dink oor wat met jou gebeur, want ons word elke dag gebombardeer met realiteite. Ek het nou laasweek gepraat en ek het vir die senior burgers van ons land uitgenooi en gesê, ek weet, baie van hulle sit in isolasie, hulle sit en hulle is bekommerd oor hulle kinders, hulle is bekommerd, en in plaas van om kommer te hê, kry hierdie ding, en ek wil vir jou sê, die respons was amazing, daar is nou skole, wat nou hierdie reeks vir al die kinders bestel, want ek het vir hulle gesê, het gaan nie oor geld maak hier nie, ek geef vir sommige skole, gee ek 90% afslag op hierdie reeks, so dat hulle vir elke kind het op hulle foon kan sit, laat elke dag kan jy begin met 'n mindset. Nou die rede hoekom daar geld gevra word, is, wanneer jy iets verniet kry, baie mense kan hierdie ding verniet kry. Ek het hom al vir baie mense verniet aangebied. Maar daar is nie een hongerte nie. Ek het hierdie ding vir my seun aangebied. Ek het vir hom gesê, Dieter, jy is in Amerika. As jy iets verniet kry, dan is dit nie vir jou belangrik nie. Maar wanneer mense behoefte kry, wanneer jy honger raak, dan word iets vir jou belangrik. En dit, Jornay, is waaroor het gaan is, wil mense ingeslik word deur die pandemie, of wil mense graag leer, hoe ontwikkel ek 'n gewoonte om mentally tough te wees teen al hierdie aanslae wat kom, want ons leef in interessante tye, ons leef in fenomenale tye, en ons word allemaal aangeval met dieselfde realiteit.
Die vraag is, hoe reageer jy teen die realiteit? En dit is die doel van hierdie hele reeks, is om jou een mental toughness amper cursus te gee, om te sê, leer om elke dag so te dink, soos 21 dae wat ek jou hand vat, en elke ochtend tussen 5 en 10 minute spandeer ek saam met jou op camera. En dan, ek wil somme, en ek bedoel, dit is baie moeilik, want, jy weet, ons praat nou baie mense wat makkeliker of selfmoord wat meer na vore kom, en ek dink, in besonder, en dit is so, na my in die huis ook, hy is nou een tikkie student, Steven Nieuwoud, wat selfmoord gepleeg het, van, en hy was een oud leerling van Witteberg in Bethlehem, maar, sure. Eerste instantie om iemand te motiveer, in hierdie tyd, maar ook, weet, die troos aan ouers, jy weet, die balans, tussen om die realiteit van hartseer te kry, maar nog steeds te weet, jy moet vasthou in die lewe. En ek dink, dis een ding wat die Here ons mee moet help. Jorne, ek het sondag aand op my Facebook bladsy plaas ek eenmaal 'n week 'n mindset vir die week, en ek het hierdie mindset nou sondag aand het ek gesê, die lewe is 'n touwtrek kompetisie, en as jy 'n touwtrek kompetisie regtig wil wen, as jy nou nie wil, die van julle wat nou al touw getrek het, weet hoe voel het om, somtijds voel het vir jou as jy, hier gat jy, want jy is deel van 'n span, maar die belangrikste ou in 'n touwtrek kompetisie is die anker. Die anker is die ou agter. Dis nie die ou voor jou, dis die ou agter jou. Want as jy die anker voor jou sit, en jy sien die anker word losgeruk, dan verloor jy hoop en jy verloor twyfel. En die vraag wat ek vraag is, wat is mense se anker? As geld jou anker was in hierdie lewe om jou vas te hou, dan word geld, dit maak nie nou meer saak nie. As jou familienaam jou anker was, dan word dit nou, al hierdie goed word uit, die enigste anker, wat jy hierdie touwtrek competitie mee gaan wen, is as jy die rots daar achter het, en as jy jou touw vastmaak aan die rots van Christus, want dit is waar oor alles gaan is, wat ons geloof is. Nou, daar is net een onwankelbare rots, en dit is ons geloof in Christus, dit is Jesus Christus. En ek weet, ons praat nou oor nationale televisie, en jy het nou vir my uitgenooi, en ek wil vir jou sê, as jou anker nie Christus is, nie jou geloof is, dan gaan al die ander ankers ontwortel word in hierdie proces, en dis wat besig is om gebeur. En dit is die uitnodiging wat ek vir sê is, kom ons kom terug by, wat maak werklik vir ons die anker, dat jy nie worry oor die touw wat hier voorgaan nie, want jy het hom vastgemaak aan die rots, en dis enigste manier hoe jy hierdie competitie gaan wen is, jy hoef nie te bekommer te wees nie, daar is nie vrees nie, want jy weet, my touw is vast, ek dink aan hierdie glimlach in jou oog, jy sal dit nou baie geniet. Hier trek ons touw, want tussentijd het die ouwe achter die touw vastgemaak aan 'n onwinkelbare rots. En die rest van die wêreld kan trek, laat die besies bewe, maar jy is veilig, want jy weet, jy kan nie verloor. Jy kan net wen. Ja, nee, net vinnig, dan die detail precies, hoe kan mense hierdie 21 dae reeks van jou bekom? En ek weet, daar is ook 'n special 20% afslag as jy nou dit deur Groot FM doen. Ja, dit is 25% afslag deur Groot FM, en as daar groepe mense is, ek geef jou nog meer afslag, verstaan? As daar van ons senior burgers is wat wil sê, Jannie, ons wil allemaal het hee, stuur net vir my jou pos, ek geef julle meer, dit gaan nie oor geld maak, dit gaan oor die boodskap, maar as jy ding verliet krij, dan mors jou. So, daar is nou skole wat vir my geskryf het en gesê, Jannie, kan ons dit krij, ek geef hulle 90% afslag, verstaan? Want dit gaan nie oor geld nie, dit gaan oor, kom ons krij die boodskap in elke kind se ore, 21 dae na mekaar, en ek waarborg jou na 21 dae gaan jy weer begin by nommer 1, en kom sê, kom ons doen hierdie ding weer, want het word 'n gewoonte. Nou, op my webblad www.jannipitter.co.za, ek weet hulle is bezig om aan te werk, maar hy is reeds daar beskikbaar, jy kan gaan klik, maar om die afslagkode te kry, stuur 'n e-pos na office@jannipitter.co.za, stuur net 'n e-pos en sê, jy het gehoor van hierdie ek daag jou uit reeks, en dan gaan ek vir jou kode stuur, wat jy inpons daar, wanneer jy die reeks wil gaan koop, en dan geef jou 25% afslag op die reeks. So stuur die e-pons na office@jannipitter.co.za, dan stuur ek vir jou al die procedure, hoe om het te doen. My vrou het laas week vir mense wat hulle rekenaar met die slinger opwen, gehelp oor die foon, om dit te kan regkry, en dit was so wonderlik, want dit was 'n oom wat gebel het, en hy is jonk, hy is so 75, en hy het gesê, ek weet nie eers waarom te tik nie, maar uiteindelik het my vrou vir hom gehelp, en hy het die reeks afgelaai, en hulle kan dit nou kyk elke ochend by hulle huis. Janie, so laaste boodskap vir jou, dis Ellen Shanine Saif,
sê, dankie Jannie vir jou inspirerende toevoeging. Ek werk by 'n daghospitaal en alhoewel ons die pasiënt het wat COVID het nie, want hulle word nie getoets voor die prosedure nie, is dit ongelooflik stresvol. Jy moet allemaal hanteer asof hulle wel COVID het. Heeldag skoon maak afspuit, verduidelik hoekom mense moet gaan vir die toets voor hulle kom vir prosedure. Ongelooflik uitputtend, fisies, geestelik, baie stresvolle tyd. Ons is allemaal moeg en vat dit dag vir dag. So baie dankie vir daai boodskap. Dankie vir jou inspirasie Jannie. Dit is een groot voorrecht, en vir daai dame wat nou geskryf het, ek weet nie, sy kan nou net vir my e-post stuur, dan kry ek hierdie ding, en elke oggend vir 21 dae gaan ons 5 tot 10 minute saam kuier, en ek wil vir jou waarborg gesê, begin jou dag so manier, dan kyk jy na alles op 'n ander manier, Dit is letterlik wat die lewe gaan is, hoe dink jy? So ek daag jou uit, kry die reeks en leer om te dink soos 'n kampioen, maar dankie Jornay, julle met 'n wonderlike dag, en dankie vir die inspirasie wat jy is, en soveel mense se ore. Dankie Jannie, bye.